Ek sit alweer met nog 'n kwessie. Ek sit alweer met nog 'n kwessie. Die ding is die, as jou moedertaal Afrikaans is, jou moedertaal, jou moedertong is Afrikaans, moenie die kind wil Engels groot maak nie. Asseblief, asseblief, asseblief man, mamma en papa, moenie die kind wil Engels groot word nie, want die onderwyser se rooi pen se ink gaan opraak. Want sukkel en sukkel en sukkel, want as julle nou met die kind praat, is dit nou yes en nou en dan wil hulle nou Engels praat. Maar nou staan die kind hier by mami en papi. Daar kom papi nou by die deur in en vra, vrou, waar my broek aan, jong? Nou kyk die kind. Oké, hulle praat nou seker nou weer ietsie anders nou weer, maar julle neig nou om die kind Engels gehoor te maak. Nee man, julle kan mos nie Afrikaans praat met mekaar en dan wil hulle die kind Engels gehoor maak nie. Nou by die skool, nou kom haar goed uit soos we is en she all en al die tipe van dinge. Nee man, mama en papa man, maak die kind Engels gehoor en praat dan Engels met mekaar. Moenie hier ergens in 'n Engelsman se stront getrap het en nou is jy ook sommer nou 'n Engels sprekende nie man. Nee man, los die goed man.